dit en dat, episode 58. En so stap die tyd met ons aan. Nou dit vandag, hierdie laaste 4 dae in elk geval, probleme met my sagte ware. Jy weet, ek verlang na die dae en die jare wat ou by 'n plek ingeloop het en jou sagtware gekoop en die CD's ingesit of program geïnstalleer en daar gaat jy. Deesdae met al hierdie goed wat online en live updating en al daai shit. Dan ek van 'n version af en toe ek die ding wil gebruik, toe is hy so buggy en vrot, dit is net nie waar nie. Toe moet ek downgrade. Vanaand toe ek die ding opstart, toe reken ek moet nou upgrade na hierdie version 12 toe, anders kan ek nie aangaan om die ding te gebruik nie. So ek weet nie wat bliksem gaan hierdie ding vir my nou nog alles gooi nie, maar dit is nou daar. Boop sit ons met hierdie Eskom gemors. En soos jy kan sien, sit ek hier in die donker. Ten minste my UPS is gelaai. Gaan aan, ek het vanaand na 'n baie sterende ding geluister van Des, sy kanaal oor Eskom goed. En baie van die goed wat hy gesê het, is goed wat ek ook al gesê het. En hier is groot politieke interferering met Eskom. Hier is dinge aan die gang. En ons mense sal moet wakker word en net by mekaar staan. Hierdie politici is besig om ons op te line vir 'n moerse kakspel hoor. Hulle is besig om ons by mekaar te maak vir 'n helse storie. Dit lyk asof daar magte is van Engeland en Amerika wat Eskom wil oorvat. Jy weet, as hulle dit oorvat, dan is ons donder in, want dan gaan hulle met ons maak net wat hulle wil. Op die manier wat die Ryter nou deesdae, hy opereer meer soos 'n politikus in plaas van 'n, jy weet, wat hy sy aandag uit by Eskom, en hy is ook nou op hierdie donderse groen waantjie, en dis 'n gemors daai, dit gaan nie werk nie. En ek stel voor julle gaan kyk na 00 Des se video wat hy vroeër vanaand vrygestel het. Daar is 'n klomp skrikwekkende inligting wat hy daarmee uitgekom het en so. Ons is in diep kak, ons moet hierdie ANC moet uit. Hierdie land kan nie aangaan soos dit is nie. Dis 'n klomp idiote wat daar sit in daai parlement en in daai kabinet en so, dis stupid mense daai, hulle het nie die vermoë, die intellektuele vermoë om 'n land te bestuur nie. Hulle word gedryf en gemanipuleer deur die WEF magte en that's it. En die ANC en die DA is in die WEF se sakke. So moenie jouself bluf en dink jy gaan loskom nie hoor. Hulle gaan vir ons opfok, dis wat hulle gaan doen. Ek sien dit kom. Tensy ons hulle uitkry. En hierdie ding kan nie so aangaan nie. Hierdie hele verkiesingsding is in elk geval onwettig. Dit moes al reggestel geword het in die grondwethof het gesê hulle moet dit regstel. En hulle donder rond, kyk nou, dis alweer amper verkiesing en hulle kom nie reg met daai onafhanklike partye nie, want hulle bly die ding so kook dat die bliksems die volle mag kan behou teen alle mag en krag. Ons moet wakker word. Hierdie ding kan nie so aangaan nie. Maar in elk geval, ek is bedonderd vandag. En as ek kyk wat is daai fucking Amerikaners en die NATO nou weer besig om aan te vang in Kosovo. Hulle probeer nou 'n kakspel daar aan die gang sit om Servië te betrek. Omdat Servië nie saam met hulle stront teen Rusland wil aangaan nie. Nou is hulle besig om op te gang met Servië en dit lyk my hulle dink omdat Rusland besig is in die Oekraïne, kan hulle nou hier 'n sluipaanval doen op Servië. Hier kom groot stront in Europa hoor. Die Europeërs, hulle te lank gesit en toegelaat dat daai klomp woke bliksems hulle regering oorgevat het, onverkose klomp fokkers wat daarin dinge sit. Ja, nou is ek so die moer en ek vergeet eintlik daai plek so naam. In elk geval, ja, hulle sit daar, daai Ursula van der Crazy en haar bende, hulle is nooit verkies nie, daai goed is nie verkies nie, niemand het vir hulle gestem ooit nie, maar hulle ran nou daai hele Europa, en hulle het Europa nou ekonomies in sy moeren, nou lyk dit vir my, hulle wil Europa in 'n oorlog inkry, hulle wil. En ek het gister 'n interessante praatjie geluister waar 'n ou gesê het, dat die Europeërs moet een ding goed verstaan, as hulle Rusland in 'n hoek indryf, Rusland sal in een shot, een salvo,
tot 1000 missiele afskiet op Europa en Amerika. Nie kernmissiele nie, gewone missiele. En hulle gaan nie alles gekeer kan kry nie. En dan is hulle in hulle moer in. Maar dit lyk vir my, daai klomp dom bliksems en Brussels verstaan dit nie. Hulle verstaan dit nie. Die Amerikaners is besig om te kak te stook reg oor die aardbol. Oralsters stook hulle net kak. Ek het op tyd keer gewens China en Rusland en Iran en hy wille bliksempie daar van Vietnam. Hulle moet net een aand ergens by mekaar kom en 'n braai hou en 'n paar doppe steek en sê, luister, kom ons fokka jenk sommer môreoggend op. En as die son uitkom, is die hel los op die Amerikaners. Dis eintlik al wat moet gebeur. Die Amerikaners is 'n gevaar vir ons almal. En ek sien nou die aand luister ek hier na 'n DA ou wat nou so sê gal braak oor daai Russiese skip wat in Simonstad was en al die kak wat hy daarby kwyt raak en so, en toe verduidelik hy weer hoe afhanklik is ons van die Weste en die fok weet wat. Hierdie Weste is 'n bose klomp bliksems, man. En ek het al in van die Briekmerke gesê, dit gaan beter wees, die boere beter wakker skrik wat uitvoer na Europa toe. Hulle moet hulle oos draai, daai Europese mark gaan opdroog. En toe ek na daai DA ou se kak luister van hoe hy wil gat kruip en gat lek en vertel, ja, ons toekoms is met die Weste. Sy moer in 'n mandjie. Die Weste sal ons einde beteken. Jesus, ek is donderend vanaand hoor. Ons begin maar met iets moois. Kyk na hierdie mooi toneel. Nou in 'n fotografiese kompetisie sou hierdie nou ingeskryf word in kategorie van portrette en so open, eintlik in die open category. Maar dit is 'n pragtige foto, baie mooi komposisie en alles is nice. En hy pad, jou oog trek so in die pad af. Wat nou great sou gewees is daar moes nou iemand op daai bankie gesit het, 'n swart jas aan en 'n wit hoed. Maar in elk geval, pragtige foto. En as ek hom nou met punte gegee het, actieve judge gewees het, so ek hierdie ding 9 uit 10 gegee. Enigste rede hoekom ek die 10 uit 10 sou gegee het nie, is omdat daar nie 'n persoon op daai bankie sit nie. Dan kom ons by hierdie ding in Australië. Nee, ek het maar net gesmile toe ek dit. Australia shooter on the loose. 2 police officers and a member of the public killed after authorities called out for missing person in Queensland. Police have declared an emergency situation. Dog ek by myself, fok het 'n noodtoestand. Vir 'n ou wat 3 mense geskiet het. Hy moet Suid-Afrika toe kom. Hier klap hulle sommer so met 80 op 'n dag. Nou kom ek by hierdie. En dit is nou uit Kanada uit en dit is moersterend geweest. Next March, Canada will begin euthanizing people with mental health problems to save the government money and reduce the country's population. This is simply the next step in a process that began in 2016 when the Canadian Parliament passed the Medical Assistance for the Dying Act, effectively legalizing euthanasia. The law was to apply only in cases of terminal illnesses for people whose medical condition meant that death was imminent. In the first year of the law's implementation, just over 1,000 people, mostly cancer patients, were killed this way. In 2021, the law was amended to include other conditions that patients deemed intolerable. This brought the number of deaths legalized this way to more than 10,000, more than 30% more than in 2020. Now in March 2023, Canadian law will allow euthanasia of mentally ill. According to Toronto law professor Troeteldiere, this means that suicide will essentially become a treatment for mental illness. What the fuck is that? Hierdie leierskap, politieke bendes, is absoluut vasberade om ons uit te moer. Dis wat hulle wil doen. Nou het ek hierdie gesien. Located in Shandong, China. This is a 5.1 megawatt commercial rooftop power plant. It's commissioned by 21 units of so far 230 kTL HV inverters
with 12 mpps and a maximum efficiency of 99.02%. These powerful inverters can greatly maximize the yields of this system. Nou ja, dit is nou klomp tegniese goed, maar al wat vir my dit is groot dakke. Ek kon nou nie die foto kry waar mens nou al die dakke kan sien nie, maar dit is 'n moeëse groot klomp dakke. En dit maak my sens. Ek is glad nie ten gunste van hierdie Eskom se green kak nie. Maar om solar op fabrieke en besighede se dakke sit maak baie groot sens en dit bring verligting. Maar nou ja, hier by ons, ek meen hulle gee jou geen belastingvoordele as jy solar opsit nie. Daar was geen aanmoediging om dit te doen nie. Hulle wil jou in elk geval, volgens die laaste goed wat ek van Eskom gesien het, wil hulle jou fucking straf as jy dit. En dan kom ons by die global revolution. The dollar on fire. Chinese President Xi Jinping drops a bomb on dollar when he says Beijing will work to pay for the oily thing in yuan. As the world's largest crude oil importer puts its middle finger up at Washington and says it no longer wants to pay for black gold with filthy American money. Not surprising when runaway inflation means the dollar's not even worth the paper it's printed on. En dan het ek nou hier vir ons ou grappie hier. Russia has openly acknowledged it cannot knock out the Ukrainian electricity infrastructure with conventional missiles. It has now concluded talks with Eskom to send their SA engineers into Ukraine. Putin expressed his optimism by citing Eskom's success in plunging SA into darkness. These guys really know what they're doing. We finally have the means to destroy the Ukrainian power grid, he quipped excitedly. This war will be over in weeks. En ek het al lank al gesê hulle met die ANC so dis die rooi kragte gaan opfok. Dan kom ons by hierdie rassistiese kakie. Hierdie is ook 'n ou wat dink hy is so slim soos die houtjie van die galg. After stealing, Riep van Jambeek het gesê, ANC is not a problem. An immoral nation is the problem. People won't think twice to murder you for a cell phone. Who believe in talking whatever they can get away with instead of working for a sense of achievement, lacking in integrity, decency and empathy. Beantwoord hierdie clever 30% IQ 70 om. After stealing land and destroying a people's sense of identity under apartheid, they now believe they have a self-righteous duty to pontificate to the world. Now waiting for the Get Over It Brigade, same punks who lack the balls to say the same to the Holocaust survivors. Hierdie soort van mense is die gevaarlike goed in ons samelewing. Maar ek sien daarom, daar is nogal deesdae meer en meer swartes wat hulle aanvat en hulle oordentlik uitkap. En dan kom ons in Rusland. Hierdie het ek nou maar net ingesit vir die interessantheid. Check out the Russian luxury car brand Aurus latest model. The Commandant SUV as well some of the secrets behind production. Dit is 'n pragtige kar daai en dit is 'n mooi ding hoor. En hy word in Rusland gebou. Hierdie video het die afdak, jy weet hierdie sportmodel gehad en 'n SUV. Die Weste het hulle self misgis met Rusland. En dan is ons in die Oekraïne en ek het hierdie nou maar net ingesit vir die inligting. Dis soos die ouens by mekaar kom in kollege plekkies waar daar 'n bietjie krag in Kiev is. Jesus, check hy hoop drade daar teen die muur met al die chargers in. Dis wat Zelensky aan sy mense gedoen het. En dit is wat die Weste finansier. En dan kom ons by hierdie WEF bliksems. En luister na hierdie kak. By owning a pet, you are doing more damage to the environment than you might realize. Truth-telling about pets can be a painful process, but cats and dogs particularly are having a devastating impact on the planet. Nou daai bliksem wat dit gesê het, moet gejag word. Dis my antwoord. Kan jy dit nou dink? Nou wil hulle ons troeteldiere doodmaak. En dan nog. So if you own a pet, a car, have children, travel, eat, meat or dairy,
or get old or ill, you are damaging the planet in some way, or you've become a burden on society's resources. Is that about the size of it? Manne, mense moet wakker word hoor. En as jou politieke party skakels het met die WEF, moet jy weet, jy is by die verkeerde party. Dis al wat ek gaan sê. Nou hierdie kakspel. Prime grape farm that once produced 30,000 to 40,000 boxes of export grapes now lies in total ruins after the white farmer Peter Nodea gave the prime grape farm Alpha away to 250 of his workers in 2010. Another We Want the Land success story. Dis maar soos hierdie goed hier in die Noord-Transvaal, dis 'n bedela en daai Lipton teeplantasie, alles moer toe. En dan sê Kabona Alfred, all SOEs like Denel, Eskom and SAA were created by white people and they did not survive by receiving bailouts. They were making billions of rands in profits. Do you know why they were making profits? Because they were managed by qualified people who had morals. Yes, meneer, moet aan daai tyd gesien het, hoe het hierdie IK70 30% pass keyboard warriors met hulle gesteelde fone hierdie ou aangevat. Dit was scary. Maar daar was baie wat hom gecheer het hoor. En dan kry jy hierdie, dit met jou laat kook. SASSA paid more than 34 million to refugees, 63 million to asylum seekers in grants, says Zulu. In response to a question from the EFF, the Social Development Minister revealed that 4,102 refugees and 15,258 asylum seekers received state assistance. En my vraag is, wat die fok is dit? Dis waar ons belastinggeld uitgepis word. En hierdie roeskop het geen fucking saak daarmee nie. Want die bliksemse ding kan dit nie verwerk nie. Sy verstaan nie die gevolge van sulke sothede nie. En dan het Pumlazi met Josie hierdie gepost. Poverty by race in South Africa is presented by TV News Network. Living in poverty, blacks 64%, colored 41%, Indian 5.9%, white 1%. Maar soos dat iemand in daai thread ook opgemerk het en gesê het, hoorie, jy moet bietjie die nommers hier insit van die total volume van swart mense en dan hoeveel is in armoede en dit so afdoen, want al hierdie persentasies is baie misleidend. En dan is hier nou maar ietsie net om te smile, nog ietsie oor Charlize se famous 44, van die oorblywende Afrikaans sprekendes, toe gooi hulle almal vir haar 'n moon. Ek het nogal gelag toe ek die prentjie sien. Dan nog weer van Kabona Alfred. The leader of the cockroaches, Julius Malema, mentioned Cyril Ramaphosa 300 times today in the cockroaches fake news briefing. He mentioned the EFF 10 times. This is a clear sign that Cyril Ramaphosa needs more than target to deal with the swamp of cockroaches. Dis maar hierdie ou vat hulle aan hoor. En dan is nou hierdie interessante fotootjie. The sad story of Durban South Beach. 5 days into the December festive season, under the ANC leadership, the once thriving coastal city has gone to the dogs. Seemingly no one cares. Nothing works. CBD crime is on the rise and troubling stink of urine is everywhere. Kyk hoe lyk daai swembaddens en goed. Dis 'n mos. En dan die see. As jy daar wil gaan swem, is jy van jou kop af. Jy kan net sowel in 'n pit toilet op 'n plaas gaan dink. En dan is hier so net so 'n bietjie goeie hoop fotootjie. A beautiful rainbow over the newly constructed homes in Orania. Looks promising. Daai plek groei. Stadig maar seker. Maar hulle het 'n plan. En dan van Ian Cameron. Heavy shooting again in Manenberg this morning. People can't leave their homes in some parts. Many had to sleep on the floor last night because of all the shooting. The silence from police, minister and management is deafening. Mense, ons het regtig 'n moorse probleem. Hierdie kabinet is fucking useless. Daai Cele is useless. Hierdie Ramaphosa is useless.
as hy vir Suid-Afrika iets goed wil doen, dan bedank die bliksemmoore en roep 'n verkiesing uit. Want die volk weet, met hom agter die wiel, is ons op pad oor die afgrond. En dan is hier nou nog 'n ou grappie. A woman in a hot air balloon realized she was lost. She reduced altitude and spotted a man below. She descended a bit more and shouted, "Excuse me, can you help me? I promised a friend I would meet him an hour ago, but I don't know where I am." The man below replied, "You're in a hot air balloon, hovering approximately 30 feet above the ground. You're between 40 and 41 degrees south latitude and between 59 and 60 degrees west longitude." You must be an engineer," said the balloonist. "I am," replied the man. "How did you know?" "Well," answered the balloonist, "everything you have told me is probably technically correct, but I have no idea what to make of your information, and the fact is I'm still lost. Frankly, you've not been much help at all. If anything, you've delayed my trip by your talk." The man below responded, "You must be an ANC MP." "I am," replied the balloonist, "but how did you know?" "Well," said the man, "you don't know where you are or where you're going. You have risen to where you are due to a large quantity of hot air. You made a promise which you have no idea how to keep, and you expect people beneath you to solve your problems. The fact is, you are in exactly the same position you were in before we met, but now, somehow it is all my fault." En is dit nie so waar nie? Nou ja, hierdie volgende ene, kan jy nou maar die video stop as jy daai hele stuk wil lees. Daar's 'n klomp interessante feite in daai ding oor apartheid, en dit was niks met verwoord te doen nie. Die Engelse het al hierdie goed gedoen. Nou ja, ek is nou jammer dat ek nou vroeër nou my moer so geruk het, maar ek het regtig, hier gaan dinge aan in ons land wat my magteloos laat voel, en hierdie Eskom ding help niks nie hoor, om mense gemoed beter te kry nie. Dan kom ons nou by daai what the fuck moment, dan kyk jy nou maar na hierdie prentjie, en jy lees dit, en jy kyk na daai gesiggies, en jy smile, en die jong manne moet opgewonde wees. Unwaxed sperm is the next Bitcoin. En ek moet sê, dit is nou natuurlik baie gepas, met al die informasie wat deesdae uitkom, en kyk, ek dink hierdie week gaan nou doosie wees, want Elon Musk begin hierdie week al die goed rondom die pestilensie vrystel. Ek dink daar gaan rillers uitkom. Nou ja, ek het 'n versoek, jy wil my asseblief help met hierdie video's. My kanaal is geshadowban, en dit is 'n feit. Ek het gister na 'n praatjie geluister van Troeteldiere waarin hy verduidelik het hoe jy kan in jou kanaalstatistieke sien of jy geshadowban is. En ja, ek is geshadowban. So YouTube versprei nie regtig my goed nie, en wys nie my goed vir mense om te kom kyk nie, en so voorts nie. Dit word maar so half hash gehou, en ek het julle hulp nodig. Likes is baie belangrik, en die shares is baie belangrik. Hoe meer jy share, sien as jy share, dan breek jy 'n bietjie uit my algoritme omsingeling uit. En op daai noot, lekker aand vir julle, waarever julle ook al is, en onthou, ons gaan nêrens kom, deur net stil te sit en te wag dat iemand praat. Ek doen my deel so goed as wat ek kan. En ek sê my goed en ek sê wat ek sê sonder om doekies om te draai. En ek staaf alles wat ek sê. Ek gryp nie goed uit die lug uit of suig goed uit my duim uit. Ek sit hier en maak wille stellings en beweringe nie. Die goed wat ek sê is gebaseer op inligting wat ek gesoek het en gekry het. En baie van my bronne sal jy heel waarskynlik nooit sien nie, omdat jy nie die tyd het om vir ure op 'n dag die onafhanklike media deur te soek nie. Nou ja, kom ons kyk waar bring hierdie nag ons uit, en daar waar jy is, wees wakker, kyk maar na die deur gesluit is en die elektriese heining aan is, en al daai soort van dinge. Lekker aand hoor.